Goedemorgen en baie welkom bij hierdie videoboodskap van ons. So ongemerk is daar nog een week voorbij en is het weer zondag. En kan ek en jy op hierdie manier kerk hou. Mag die Heere julle saam sien as ons na hierdie boodskap luister. Voordat ons nou lees uit die woord van die Heere, kom ons buig ons hoofde in gebed. Hemelse Vader, baie dankie dat u die getrouwe is. En Heere, in hierdie tyd, want daar so baie onseker is, so baie vraag is, Heere, is het vir ons wonderlik om te weet, dat u vaststaan, dat u die rots is, waarop ons ons leven kan bou. Ja, Heere, dat dinge kom en gaan, en dat ook hierdie ervaring sal verbygaan een dag. Maar u sal steeds daar wees. Want die mens kan altyd op u pijl trek. U is ons rots en ons vesting, en ons loof en prys u daarvoor. Heere, vanoggend gaan ons harte uit na baie mense toe wat op die oomblik swaar kry. Ons dink aan baie mense, Heere, dwars oor die wêreld wat op die oomblik siek is, 'n groot klomp van hulle baie ernstig aan hierdie virus, en ons kom dra hulle aan u op. Ons bid, Heere, dat u self in u genade hierdie virus sal stuit, en dat u weer heelheid en gesondheid sal bring, soos wat u alleen kan. Maar ons harte gaan ook in besonder uit in dankbaarheid, Heere, na elkeen wat die stryd stry daar buite. Elkeen wat op een of ander manier bydra om die virus te bekamp. Ons dink vooral aan almal, Heere, wat in ons hospitale werk, ons dokters, ons verpleegpersoneel, en ons dra hulle aan die op, en ons bid vir al, Heere, dat u vir hulle veilig sal hou teen hierdie virus. Maar dankie vir al, dat ons selfs in hierdie omstandighede stil kan word rondom u woord, en weet dat u hier by ons is. En ons bid, Heere, dat u met ons sal praat. U dienskneg en u diensmeisie luister. In Jesus se naam. Amen. Ons skriflesing kom vandag uit Petrus se brief, 1 Petrus 1, en ek gaan daar lees van die 13de vers af. Aangesien julle hom as vader aanroep wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom, gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet toch, dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem. Maar terwille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Deur hom glo julle in God wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee. Daarom is julle geloof en julle hoop op God gevestig. Nou dat julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het, om ook mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan vurig en van harte lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Die skrif sê, die mens is soos gras, en al sy pragt soos 'n veldblom. Die gras verdor en die blom val af, maar die woord van die Here, dit bly vir ewig. En hierdie woord is die evangelie wat aan julle verkondig is. Ons lees net tot sover uit die woord van die Here. Omtrent elke keer wat die telefoon lui hier by my, is daar iemand aan die ander kant van die lyn wat die gesprek begin met die woorde, dis daar 'n vreemde omstandighede hierdie. En dit is, ons voel ongemaklik en onthuis. Ons ken dit nie, want niemand van ons het dit al van tevore meegemaak nie. En daarom weet ons ook nie lekker wat om daarmee te maak nie. En laat ons nou maar eerlik raak, dit raak nou lank. Ek bedoel, fase 4 klink goed en wel, maar eintlik het dit maar min aan ons lewe verander. Die onsekerheid is maar nog net dieselfde. En ek is nog altyd ingehok in my huis. Net soos verlede week hierdie tyd. Is geen wonder ons voel na 5 weke nou die spanning so stadig gaan opbou nie. Dit begin ons vang. Dis inderdaad net sulke vreemde omstandighede hierdie. Dit laat my voel asof dit vir ons is wat Petrus hierdie brief skryf.
Weet jy, as hy die eerste woorde skryf in sy brief, aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wereld, kon hy net sowel gesê het, aan Godse kinders, wat in isolasie bly, gedurende die grendeltyd. Vreemde omstandighede. Want hierdie boodskap is vanoggend vir jou, in hierdie vreemde omstandighede. Julle is vreemdelinge, sê Petrus. Dis omtrent die eerste ding wat hy hier sê, vir sy lesers, alsommer in vers 1. Hy herinner sy lesers daaraan, dat dit nie ons plek is hierdie nie. Dat ons daarom ook nooit hier reg thuis sal raak, en ingeburger sal raak. En ons gaan nie hier inpas nie. Ons gaan nie deel van die massa word nie. Nee, sê hy, ons is anders. Ons is anders, omdat ons uitverkorenes is. Baie lang voor jou geboorte al, het God jou vooraf bestem om verlos te word deur die bloed van Jesus Christus. Dit was al die pad sy plan met jou. Baie lang nog, voordat jy dit self eers geweet het. En dit maak jou anders. Jy het 'n unieke identiteit en daarom sal jy per definisie ook anders lewe as die nie-gelowige. Hulle hele lewe draai om hulle self. Maar jou lewe moet 'n loflied wees, sê Petrus. Jy is na alles uit genade verlos, en God het jou 'n nuwe bestemming gegee, 'n bestemming so wonderlik, dat daar eintlik net een woord is, waarmee mense kan beskryf, en dis die woord saligheid. Dis waarvan die Hebreërs skrywer ook praat, as hy so 'n bietjie later skrywe, dis nie ons tuiste hierdie nie. Ons gaan net hierdeur, ons is soos mense wat langs die pad reis. Ons stap in die stofstrate van hierdie wêreld. Ons is dikwels uitgeput en moedeloos. Maar as ons net 'n slag opkyk, dan kan ons al reeds in die verte die stad sien wat ons bestemming is. Waarheen ons op pad is. Julle is anders, sê Petrus. Want julle het 'n ander bestemming. En dis goed, dat Petrus ons vandag daaraan herinner. Veral as die omstandighede ons so bietjie begin onderkry. En as jy in hierdie tyd al vasgevang voel in jou omstandighede, vasgekeer in jou eie huis voel, dan sukkel jy daar om op te kyk. Dan het die stad na wien jou pad is, miskien so bietjie vervaag al. Jy het al so bietjie uit die oog verloor. Dalk sukkel jy om verby die grendeltyd te kyk. Asof dit ons hele bestaan geword het. Liewe vreemdeling, skrywe Petrus. Jy moet bly wees. Jy moet bly wees, want jy het 'n Vader in die hemel. Jy het al klaar deel aan die saligheid, want Jesus het jou vrygekoop. Jy is nou reeds Gods kind. En jou Vader aanvaar volle verantwoordelikheid vir jou op hierdie lewensreis. Jy loop nie die pad alleen nie. En daarom moet julle kop hou, sê Petrus. Sy presiese woorde is, julle moet verstandelik wakker en nugter wees. Moenie nou kop verloor nie, moenie nou die pad buister raak nie, moenie nou begin vergeet wie jy is en wat jou getuienis is nie. Moenie nou begin lyk en klink soos die wêreld om jou nie. Moenie jou identiteit verloor nie. Petrus gaan so ver om te sê, wees heilig. Wat vra die Here dan van ons in hierdie grendeltyd? Wat moet ons as vreemdelinge dan nou in hierdie omstandighede doen? Eintlik twee goed, maar op die oomblik ook eintlik net een ding. En die eerste van hierdie twee goed is, lewe in eerbied vir die Here. Ek glo nogal, een van die redes hoekom die Here hierdie nagmerrie oor ons pad laat kom het, is juist om ons kans te gee om net 'n bietjie tot verhaal te kom. Net 'n slag tot rus te kom, weer 'n slag by hom uit te kom. Jy het mos nooit tyd nie. Ons is net te besig. Maar hierdie is 'n unieke geleentheid om regtig
jou God weer te ontmoet. Om regtig weer stil te word voor hom. Vir hom tyd te gee. Om te delf in sy woord. En om weer te praat met hom. Om jou lewe en jou vrae en jou bekommernisse en die pad vorentoe net doodjevoudig aan hom te gee. En om te vertrou. Gaan sit iewers met jou oop Bybel. Jy het nou die tyd daarvoor. En erken hom vir wie hy is. Hy is die Here. En hy is in beheer. Laat die wêreld sien dat jy lewe in eerbied vir die Here. Dis iets wat mense in die geheim doen nie. Dis iets wat baie duidelik is. Wys ook jou eerbied vir die Here aan die manier waarop jy hierdie omstandighede hanteer waaroor jy geen beheer het nie. Laat die mense by jou sien en by jou hoor dat jy 'n Vader in die hemel het. En dat jy hom vertrou. En die tweede opdrag, wat eintlik maar deel van die eerste is, hierso staan, lewe in liefde. Nou is daar seker nie baie mense rondom jou wat jy op die oomblik kan lief hê nie. Dalk is jy selfs heeltemal alleen in jou blyplek. Maar jy kan bid. Jy kan vir mense voorbidding doen en hulle opdra aan die Here. Jy kan ook die telefoon optel en bel. Maar dalk is jy gelukkig genoeg om jou maat by jou te hê. Weet jy, dis my baie erg, dat hulle voorspel dat een van die effekte van hierdie grendeltyd gaan wees, dat egskeidings vir 'n ruk baie dramaties gaan toeneem. Dat mense nie nader aan mekaar gaan groei in hierdie tyd nie, hulle verhouding gaan herontdek en hulle verhouding gaan verdiep nie. Maar dat dit juis hulle mekaar so gaan irriteer, dat dit hulle verhouding gaan vernietig. Maar gelukkig is jy mos 'n vreemdeling. Gelukkig is jy mos anders. En word hierdie jou God gegewe geleentheid om mekaar weer in die oë te kyk. Om weer te gesels met mekaar. 'N Slag te hoor wat in die ander een se hart aangaan. Sodat jou verhouding nie hierna in die skei of gaan eindig nie, maar juis versterk hier gaan uitkom. Moenie hierdie kans verspeel nie. Moet ook nie die kans verspeel om 'n slag by jou kinders te gaan sit en met hulle te gesels nie. Oor hulle goedjies, wat vir hulle belangrik is. Praat met hulle. En praat met hulle oor die Here. En nou is ons blykbaar in fase 4. Wat daarin beteken dat ons vroeg in die oggend bietjie kan gaan stap, wat baie welkom is. Dit het my ook goed geklink asof dit 'n goeie nuus vir die rokers gaan wees, maar ek weet ook nie meer seker nie. Maar weet jy wat? Eendag gaan fase 1 aanbreek. En een mooi dag gaan dit alles verby wees. Dan gaan ek en jy waarskynlik nooit weer in ons lewe so iets beleef nie. Ons gaan nooit weer onder huisarrest wees nie. Daarom moet jy hierdie tyd benut. Jy moet iets positiefs daarvan maak in jou eie geestelike lewe en in jou verhoudinge, in jou huis. 'N Nuwe begin. Mag die Here gee dat ons in die jare wat kom sal terugkyk oor hierdie grendeltyd. En die Here sal dank daarvoor. Vir die verskil wat dit gemaak het in ons eie geestelike lewe en in ons verhoudinge met die mense om ons. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elke een van julle gaan en bly. Amen.